Familie. Wijze. Welvaart. Is jouw familie reg om wijs met welvaart te werk? Welkom bij die wekelijkse gesprek waar kenners saam met families na eerlijke antwoorden op moeilijke vragen zoek. Ontdek ware wijsheden voor jouw familie's welvaart. Loer en luister online. RIG, wijsheid voor ware welvaart. Hi, baie welkom aan ons kijkers, vir die van jullie wat op YouTube kyk, die van jullie wat online luister, op een of ander podcast, op een van die vier podcast platforms. Baie welkom bij ons laatste episode van die jaar. Niels, is lekker om jou saam met my te in familiewijze welvaart. Jo, ons was baie opportunistisch toe ons hierdie jaar weggespring het om te sê, ons gaan elke week episode doen, 52 episodes. Ik denk, as ek iets hieruit geleer het, is het vastbyt. Ja, deerdruk. Om te doen wat jy gesê het, jy gaan doen. So, Niels het van episode 35 hierdie jaar by my aangesluit. Hy is my besigheidsvernoot, CA, auditeer, ook een CFP, financiële adviseur, maar ek denk belangrijkste van alles, gesinsman, een pa, wat hier tussen Kersfees en nuwe jaar lekker met sy familie kuier. Oor see hierdie jaar, Niels? Ja, ons gaan bykie kyk hoe like Ierland en bykie verder noord ook. Ja, ja, na die noordelike lichte gaan kyk. Ja, once in a lifetime type bucketlist, denk. Ja, yes, en wat sy memories bou ou nie in die proces nie. Nee. Goed, ja, ek self in welvaart bestuur. Ek kuier hierdie tyd van die jaar by my huis, wat ook ons vakantiehuis is in die Republiek van Oesterbaai. So ja, een baie mooie kersttijd vir allemaal van julle, en dan gebruik ons sommer ook die geleentheid om vir ons luisteraars en kykers een baie voorspoedige 23 toe te wens. Ja, ja. So ons het gesê, ons gesels oor 9 themas. Ja, en letterlijk met nieuwe jaar om die draai, begin mense nieuwejaars voornemens te maak. Ja, baie gepas. Ja, so ons thema hier, Niels. Ja, gaan die toekomst dapper tegemoet. Ja, dit is iets wat ons in die einde van hierdie jaar kan doen. Right, in episode 50 het ons gesels oor wat hou die toekomst in vir families met welvaart. 51, verlede week, interessante gesprek. Ja, hoe jy eie pad vind wanneer dit by die bestuur van familiewelvaart kom. Ja, vel van die stichters, jy weet, na die volgende generatie toe. Ja, vandag is selfs ons oor, weet, hoe balanceer jy stabiliteit met veerkrachtigheid tussen die generaties of oor die generaties in jou familiebesigheid. Ek denk, dis een lekker gesprek om te hee. So, typisch wanneer die familiebesigheid begin, dan bou die familie in die proces baie keer welvaart, en as hulle suksesvol in besigheid is, weet, dan sit hulle met welvaart wat hulle voor 'n klomp uitdagings bring. Nou, weet, families in besigheid kan hierdie uitdagings net soveel beter hanteer as hulle veerkrachtig en aanpasbaar is. Weet, ek denk, dit is die omgeving verander vandag so vinnig. As jy nie veerkrachtig en aanpasbaar is nie, is dit baie moeilik. Ja. Seker. Ja. Goed, so, ons het al baie keer, waar ek en jy saam konsulteer, gesien waar families amper krampachtig vastklou aan die verlede, dan het die besigheid nie die vermoë om in die toekomst in te groei nie. So, dis baie keer een rooi lig, en het lei baie keer tot die verbrokkeling of die breek van die besigheid. En is typisch waar die stichter baie sterk op sy of haar idees is, van dit het die laaste 20, 30 jaar gewerk, het gaan in die toekomst ook werk. Ja, en ek denk, wat baie relevant is hier, is dat die stichter vergeet baie keer, dat sy innovering as 'n jong persoon, het die besigheid tot stand gebring, en as jy dit stop, besef hy nie dat dit die einde van sy besigheid, of die familie sy besigheid kan beteken. Ja, so, ja, uiteindelik dan is die skrif van die muur potentieel. Goed, aan die ander kant weer, en dis typisch weer, een probleem met die nuwe generasie is, hulle wil experimenteer met alles, en hulle wil vir elke nuwe gier, wil hulle moontlik gaan. Maar, net soos wat jy nie vir die familiebesigheid aan die een kant vlerke gee, om nuwe moontlikhede te ontdek nie, as jy vir elke ding gaan, dan jy ook dalk die uitdaging dat jy jou wortels verloor. En typisch van jou waardes afgesny word, wat van die besigheid een sukses gemaak het. So ek denk in die laaste episode gaan ons aan mekaar vasthou aan dit wat goed is uit die verlede, maar ons gaan sê, dit gaan jou waarschijnlijk nie goed genoeg wees om ons in die toekomst in te vat nie.
So, daar is een figuur in die Griekse mythologie, Jannes. Interessant voor ons nou op die voorhand van Januari kom, ja, ja, ja. Is dit eindelijk Januari is na hierdie figuur vernoem. In die uitbeeldings in die mythologie het hy baie keer koppe wat in twee richtings kyk. Voor en toe en achter toe. En ek dink, dis een gepaste manier misschien om die jaar af te sluit, om te sê, weet, hoe help ons die familie om in bezigheid voor en toe in die toekomst in te kyk, maar terzelfde tijd ook waardering te hou vir dit wat hulle uit hulle geskiedenis met hulle saambring. Vooral waar die stichters aanvankelijk dalk baie swaar gekry het in die bou van die bezigheid, is daar diep waardes gevorm, wat die mens nie van moet wegstap nie. Ja, en is juist in die toekomst, jy weet waar hierdie waardes en hierdie vaardighede aangepas moet word, omdat die omgeving verander. Anders gaan het nie meer geskik wees vir veranderende omstandighede nie. So, dalk drie vrae wat ons hier in die einde van die jaar na kan kyk is, waar jylle as familie en bezigheid miskien nou saam kuier in een ander type context, vraag miskien om die tafel, nou nie noodwendig om die kersttafel of oujaarsaand nie, maar vraag vir mekaar miskien die vraag is, wat moet ons behou uit ons erfenis, wat ons oor die jare goed gedien het, om wat het gewerk? Wat moet ons los, wat ons nie meer dien nie? Want is die goed wat ons nou maar doodgewoon het, uit traditie doen, maar het werk nie eintlik meer nie? Voeg nie waarde toe nie, ja. Ja, vertraag sinneloos ons. Ons weet nie hoe kom ons het doen nie. En dan die moeilike vraag, vooral in die lig van die nieuwe jaar, wat er nieuwe praktijke of idees moet ons aanneem, wat ons in die toekomst sal dien. Dit is net drie belangrike kyke. Ja, is amper, toets alles en behou die goeie type ding. Weet, ja, ja. Goed, ons gaan gauw handelsflits breek neem, dankie vir jou insette, Niels Luurgerus op rig.ac, ons is nou terug. Hoe gaan dit met jou geldsake? En met jou? Jy sien, in die soeke na wins vergeet jy soms om jou beleggings met jou waardes te belyn. En dus wanneer dinge begin skeefloop. So, het jou beleggingsportefeuille waarde en ook waardes RIG adviesdienste. Sorg dat jou beleggings by jou pas, sodat jy trots kan wees op elke maatskappy waarin jy belê. Hoe jy geld maak, maak saak. Belyn jou beleggings met jou waardes. Kry jou finansies op koers met 'n persoonlike padkaart na ware welvaart. RIG. Wysheid vir ware welvaart. Right, welkom terug na ons handelsflits. Dankie aan RIG wie hierdie vir ons borg. Niels, ja, vir mense wat ook nou by ons aangesluit het, waar gesels ons in hierdie laaste episode van die jaar? Ja, hoe balanceer jy stabiliteit met veerkrachtigheid oor die generaties in jou familiebesigheid? Ons gesels oor Jannes. Ja, Januari. Die Griekse mythologie figuur, ja, op die voorhand van Januari, om voor en toe te kan kyk in die toekomst in, maar ook te kan terugkyk in dit wat gewerk het uit die verlede. Goed, so dit gaan daar oor om stabiliteit, typies die wortels in die verlede, te balanceer met veerkrachtigheid, is nie noodwendig makkelijk nie. Vooral waar families beduidende welvaart gebou het. Mens kan makkelijk in een gemakzone gaan sit, waar sê, maar die goed werk, ons is nie lus vir verandering nie. Ja, ons weet, goed gaan in die toekomst verander, maar ons het nog tyd. daar kom ongelukkig gevaarlike gemak saam met die welvaart. So, hier is miskien een goeie tyd van die jaar ook, weet, vooral waar mens gaan kyk wat vir jou gewerk het op die vlak van jou wortels, en typisch jou waardes. Weet, wat van hierdie kernwaardes of rituele of tradities in die familie, geef ons familie is een gevoel van, jy sê Engels het een woord, groundedness, rootedness. Ek weet nie, wat is goeie Afrikaanse woord? Geanker, zeker. Geanker, ja, dis mooi Afrikaans. Ja, so waar vind ons ankers? Wat vir ons die stabiliteit gee, ons wortels? En ook, onthou, daar is een klomp gedeelde stories rondom dit, die ontstaan van die besigheid, toe mens dier moeilike tye gegaan het. En die stories gee ook vir mens een sterk gevoel van samehorigheid. So gebruik miskien hierdie kersttyd ook om my stories te vertel en miskien terug te gaan, jy weet, na jou roots toe. Nie net jou seile na die wind van die toekomst te span nie, jy weet, so. Ja, so, en dit kom weer terug na die vermoë soos Jannes om al twee kante toe te kan kyk. Na die traditie, die geankertyd, maar ook die aanpasbaarheid om in die toekomst te kan kyk. En ek dink, het is hierdie vermoë of vaardigheid wat vooral vir families in bezigheid, as kom ons sê,
tasbare vermoë. Die vermoë gaan gee om in die toekoms nie net te oorleef nie, maar baie suksesvol te kan wees. So, ek dink, as ons hierdie as volgende weekse refleksie gee, moet ons amper sê, maar kom ons maak hierdie jaar daarmee klaar, terwyl jy die tyd het. Die laaste vraag, Niels, vooral waar mens nou miskien in hierdie tyd, tussen Kersfees en Nuwejaar is familie saam kuier, watse huiswerkvraag wil jy in die vakansietyd vir ons gee? Ja, wat is die kosbaarste tradities van jou familie? En ek dink, ou moet sê familie en ou kan en hakie sit uitlik met besigheid. Yep. Het sommige hiervan begin vervaag of in onbruik verval? Ja, gaan dink diep daar oor en dink stof hierdie in die nuwe jaar dan met enthousiasme af. Goed, ons kyk in die toekoms in hierso. So ons gaan volgende jaar met hierdie gesprekke aan. En ons gaan in die 10de thema in waar ons gaan begin hierso middel Januarie met dink diep oor dit wat die meeste saak maak in jou familie besigheid. Ons gaan die frekwensie van ons episodes 'n bietjie minder hard op ons maak en elke 2 weke met julle oor 'n onderwerp gesels. So ons vraag dan hierso middel Januarie in episode 53 dan is 4 belangrike vrae vir families en besigheid. So ons begin so om hierdie nuwe jaar 2023 met 4 vrae. Julle is welkom om ons QR code hier te scan, veral waar julle miskien nou in hierdie tyd het om bietjie na ons website of apps te gaan kyk. E-pos ons by info@rg.ac. Ons beloof julle ons gaan hierdie week nie die e-pos antwoord nie, maar in die nuwe jaar gaan loer gerus op ons webwerf rg.ac. Daar's 'n magt om baie waardevolle materiaal. Die van julle wat dalk tyd het in hierdie tyd om ook op ons online leerplatform die Skool van Wysheid vir Welvaart te gaan loer. Al ons kursusse deur die jare is in blokke in die temas daar verpak. So families wie leerorganisasies is, gaan baie keer terug na hierdie blokke toe en werk as families daardeur. As julle nou lekker kuier asseblief, moenie nou by die skool gaan inskryf nie, maar dit kan 'n goeie voorneme wees om volgende jaar dalk 'n paar van hierdie kursusse deur te draf. Niels, ons gee vir mense sertifikate, nee. Ja, dis nie sommer net nie. Ja, nee. So, dis hoër graad hierdie. Niels speel sommer, dis op 'n baie praktiese vlak, soos al hierdie episodes, maar gaan loer gerus online daar. Niels, dalk 'n laaste groetwoord van jou aan ons kykers en ons luisteraars. Ja, dankie vir die geleentheid. Die was vir my 'n nuwe ervaring geweest, maar ek moet sê, dit was lekker om weer 'n bietjie te lees en diep te dink daaroor en daaroor te gesels, oor goed wat ou na in die hart lê, so ja. Ja, ek dink as ek hierby kan kom is, ek dink is vir my ook baie lekker om hierdie laaste 17 episode saam met jou te kon doen. Baie lekker om die eerste 35 saam met professor Elmarie te kon doen. Maar ook waar ek in hierdie 17 episode saam met jou kon reflekteer oor dit wat ons in praktyk doen. Ons is primair praktisyns. Ja, dit is waar. Ja, so dankie vir die vrae wat ons saam met julle kon probeer antwoord. Dankie ook vir die huiswerkvrae wat julle getrou gedoen het. Ons wens julle baie mooi feestyd saam met julle families toe, ook julle families wat julle mee saam in besigheid is, en dan 'n baie voorspoedige 2023. Baie dankie. Volgende keer gesels ons verder oor wyshede wat families nodig het vir ware welvaart. Familie. Wyse. Welvaart.